Matteus 27. Ek wil vanoggend met jou praat oor when Jesus is our focus. When Jesus is our focus. Ons het Vrydag het ek gepraat oor when Jesus is at the center. En ons weet dat die center, Jesus moet die center van ons lewe wees. En ek dink ons dis maklik om te sê Jesus is die center, maar wanneer hy die center van ons lewe is dit ook belangrik om te fokus. Om te fokus dat hy wel die center van ons lewe is. En ek glo dat die Here vanoggend met ons wil gesels uit sy woord uit. En ek kan myself net indink hoe die disippels op daai dag moes gevoel het. Of die hele naweek moes gevoel het. Ek dink nie, hulle was totaal en al in one mind gewees oor wat nou aangaan nie. Ek dink in daai oomblik, in daai trauma van Vrydag, waar hulle Jesus aan die kruis beleef het hulle alles vergeet wat hy gesê het. Ek weet net 'n paar hoofstukke vorentoe, sê Jesus vir hulle, die seun van die mens gaan moet sterf, maar hy gaan opstaan na 3 dae. Hulle het dit totaal en al vergeet, want die trauma was so erg. En hoeveel van ons gaan deur omstandighede waar dit so erg vir ons voel, dat ons vergeet wat die Here vir ons gesê het. Ons vergeet baie keer dat die Here met ons is, en dat hy gesê het, I will never leave you and I will never forsake you. Ten spyte van die omstandighede waarin jy is, weet ons dat die Here is met ons. Amen. Weet jy vanoggend dat die Here is met jou? Die Here is met jou. Draai na die ou langs jou toe, dan sê jy vir hom of haar, hey, ek mag dalk langs jou sit, maar Jesus is ook langs jou. Die van julle wat alleen op 'n sitplek sit, ek wil vanoggend vir julle sê, die Here sit langs jou. So sit stil. Alright. Ons gaan begin in hoofstuk 27 en ek wil net 'n stelling maak voor ek dit gaan lees, maar kom ek lees gou die eerste sin. Vers 57. As evening approached, Joseph, a rich man from Arimathea, who had become a follower of Jesus, went to Pilate and asked for Jesus' body, and Pilate issued an order to release it to him. Joseph took the body and wrapped it in long sheets of clean linen cloth. He placed it in his own new tomb. Sê vir die een langs jou, new tomb. He placed it in his own new tomb, which had been carved out of the rock. Hierdie graf was nie net enige graf nie, hierdie graf was spesifiek, hierdie graf was doelbewus, hierdie graf was duur. Okay? Which he had carved out. Then he rolled a great stone across the entrance and left. Gou vinnig, iemand wat by die kruis was, het gesê, wat aanskou het gesien het, en na Josef toe gegaan en vir Josef gevra, Josef, wat doen jy? Wat maak jy? Is jy van jou kop af? Jy het nou net soveel geld spandeer om hierdie graf te maak vir jou en jou gesin. Waar gaan jy ooit begrawe word? Jy het hierdie graf nou net vir 'n krimineel gegee. Wat gaan in jou kop aan? Is jy by? Weet jy wat aangaan in hierdie tye? Waar gaan jy weer so awesome graf kry vir jou en jou gesin wanneer jy eendag moet sterf? En Josef draai na die ou toe en hy sê vir hom, ag nee, moenie bekommerd wees nie, ek het baie gedink daaroor, dit is net vir die naweek. Is net vir die naweek. So, nee, ek gee my graf vir Jesus, is net vir die naweek. Hy het gesê hy gaan opstaan na 3 dae. So ek dink Josef was net so, ek dink hy moes geweet het, hier kom 'n ding. So vir hom was dit net soos, ag, kom ons leen my graf net vir Jesus vir hierdie naweek, laat hy net in rus, stilte kan wees, maar ook in 'n mees awesomeste graf. Jy weet, anyway. So, vers 61, lees ons, both Mary and Magdalene and the other Mary were sitting across from the tomb and watching. En so sit ons baie keer voor ons omstandighede en ons kyk na ons omstandighede en ons sit daarso sonder hoop en ons sit moedeloos daarso. En ons sit met verwondering en ons kyk toe hoe ons omstandighede afspeel. Wie van julle was al daar?
wat jy jou omstandighede dophou, meer as wat jy enigiets anders dophou. Hierdie vroue se fokus was op die graf. En ek wil vanoggend vir jou goeie nuus kom bring. Jou fokus hoef nie op die graf te wees nie. Jou fokus kan op Jesus wees, want jy hoef nie X-ray vision te hê om verby 'n klip te kyk nie. Jy hoef net jou oë oop te maak en jou hart oop te maak, want die koning leef en hy wil in jou lewe instap. Hy wil deel wees van jou lewe. Vers 62, the next day on the Sabbath, the leading priests and Pharisees went to see Pilate. They told him, Sir, we remember, sê vir een langs jou, ek onthou. We remember what that deceiver once said while he was still alive. After 3 days, I will rise from the dead. Hoor julle wat hier aangaan? Die Fariseërs, die ouens wat Jesus agtervolg het, hierdie ouens wat Jesus wou alles in hulle vermoë doen om hom te discredit. En ek meen hulle kom na Pilate toe, en hulle sê vir hom hierdie deceiver. Hulle gee vir hom 'n titel. Hulle sê hy hierdie ou het gesê hy gaan na 3 dae opstaan. Hulle onthou dit. En die disippels onthou dit nie. Ons gaan verder in vers 64. So we request that you seal the tomb until the 3rd day. This will prevent his disciples from coming and stealing his body and then telling everyone he was raised from the dead. If that happens, we'll be worse off than we were at the first. Pilate replied, take guards and secure it the best you can. Sê vir een langs jou, die beste van jou vermoë. Het jy gehoor wat die persoon langs jou vir jou nou net sê? Die beste van jou vermoë. Luister gou mooi. Maak nie saak wat die beste van jou vermoë is nie. God is bo dit. God is bo dit. Hierdie Pontius Pilatus sê vir die Fariseërs, gaan julle en maak julle daai graf so veilig as wat julle kan. Hulle seël die graf. Hulle gom hom. Dis nie net 'n swaar klip wat voor die ingang is nie. Hulle seël hom. Hulle plak hom vas ook. Hoe hulle dit ook al gedoen het. Spykers of boude of no more nails, nee. Hey, dit is nogal so nice ene. No more nails. Ek en jy het nie meer nails nodig nie. Jesus het dit klaar gedra. Alright. So, maar hulle doen alles in hulle vermoë om hierdie klip en hierdie graf te seël. Ek gaan so in ons journey wat ons nou hierdie storie gaan lees, gaan ek net my kommentaar gee. Okay? En hulle seël hierdie ding. En ek wil vandag vir jou sê, maak nie saak hoe jy ook al jou omstandighede geseël het, hoe jy trauma in jou lewe geseël het, hoe die vyand na jou toe kom en vir jou sê, daar is geen manier dat jy uitkomskans kry nie, daar's geen manier dat jy hierdie ding gaan wen nie, jy is vir ewig 'n verloorder, dan kan ek en jy vandag met trots opstaan en sê, my koning breek alle seels. In Openbaring praat hy hoeka en hy sê, dit is net Jesus wat waardig is en capable is om die seels oop te maak. Enige iets wat geseël is, wat ek en jy nie in beheer kan staan van nie, wat ek en jy nie kan breek nie. Jesus Christus kan alles breek. Jou omstandighede waarna jy vaskyk, die probleme wat jy vaskyk, die Here kan dit vir jou alles uitsorteer. Hou op vra. Glo en vertrou God. Maak nie saak wat die uitkoms is nie, ons bly nog steeds in oorwinning. Ons bly nog steeds in oorwinning. Matteus 28 vers 1. Early on Sunday morning, as the new day was dawning, Mary Magdalene and the other Mary went out to visit the tomb. Ek wil vanoggend vir jou sê, hou op om jou graf te besoek. Hou op om jou verlede te besoek. Hou op om terug te gaan na die pyn toe. Hou op terug te gaan na dit wat in die verlede was. Hou op krap waar dit nie juk nie. Hou op teruggaan na die, maar daai ou het dit aan my gedoen. Vergewe, kry klaar, daar is nuwe hoop in jou lewe. Jesus Christus leef. Hou op teruggaan na die graf toe.
Die vyand is oorwin. Elke keer net soos wat die Here vir jou oorwinning wil gee, gaan haal jy die klip en dan rol jy nou maar net weer voor die deurbraak. So baie van ons sit hierso en ons het soveel deurbraak geleenthede al gehad, maar ons gaan elke keer terug en ons sê vir die Here, Here, nie vandag deurbraak nie, kom ons rol net weer die klip terug, want hierdie probleme wat hier binne is, ons wil nie dit sien nie. En dan krap ons maar net weer ons probleme toe. Nee, maak oop, laat die Here jou vry maak, laat die Here jou skoon maak, want sy bloed is nog steeds vandag so kragtig soos wat dit was 2000 jaar terug. Jesus se bloed het vandag nog steeds krag vir my en vir jou, sodat ek en jy oorwinning oor die vyand kan hê. Amen. Stem jy saam met my? Amen. Ons het so lekker gerejoice Vrydag. Ons het so lekker gesels Vrydag. Ons was inteendeel so opgewonde Vrydag. Maar vandag kom ons hier in en ons is soos, is julle moeg na Vrydag? Nee, let us rejoice and be glad, for our King is on the throne. Amen. Vers 2. Suddenly, say suddenly. There was a great earthquake. Suddenly there was a great earthquake. Ouens, skielik gaan die Here vir jou deurbrake begin gee. Skielik gaan jy begin sien dat jou fokus is nie meer op die graf nie, maar dat jou fokus verskuif nou na die oplossing. En sy naam is Jesus Christus. My en jou oplossing vir alles in die lewe is Jesus. Al sterf ek in hierdie fisiese vlees, prys ek die Here dat hy my lewe nog steeds kom red het, want hierdie redding is nie vir hierdie liggaam nie, hierdie redding is vir hierdie persoon, en hierdie persoon is Gees, en hierdie persoon gaan die ewigheid in, en hierdie persoon gaan moet besluit, gaan ek vir ewig sonder God, of gaan ek vir ewig saam met God, en as gevolg van dit wat Jesus aan die kruis gedoen het, as gevolg van die feit dat die graf leeg is, weet ek vanmôre, dat my lewe, al sterf ek in hierdie fisiese vleiskas, gaan ek nog steeds saam met Jesus wees. En daarom is ek opgewonde. Ons is opgewonde oor die feit dat Jesus Christus vir ons die lewe bring. Hy bring vir ons die oorwinning. Hy bring vir ons 'n aardbewing, en van julle bid ek vanoggend dat daar 'n aardbewing in jou lewe sal plaasvind. Wie van julle soek 'n aardbewing in jou lewe? 'n Aardbewing wat die rots, die klip, die geseelde klip wat met daai nails vasgeplak is, dat die Here dit sal kom losmaak in die naam van Jesus Christus. Why? Because he is the mighty king. He is mighty. His face, suddenly there was a great earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven, rolled aside the stone, and sat on it. Dink jy hierdie engel het vrede gehad? Dink jy hy het enige respek gehad vir hierdie klip? Nee, hy het die klip geskuif en hy het op die klip gaan sit as 'n teken van ek neem autoriteit oor hierdie ding. Hoekom? Want God het vir my 'n opdrag gegee en het gesê gaan skuif daai klip. Weet julle wat was die punchline van hierdie hele storie? Jesus was nie eers in die graf nie. Hy het nie nodig gehad om die klip te skuif nie, want Jesus was klaar buite. Hy het die klip weggerol sodat ek en jy kan sien dat die graf leeg is. Hy het die klip weggerol sodat ek en jy kan sien dat die oplossing is Jesus Christus. Hy het die klip weggerol sodat ek en jy die deurbraak kan ervaar, sodat ek en jy die vrede kan ervaar. Dink gou 'n bietjie aan jou eie omstandighede en dit wat in jou lewe aangaan. Hoeveel van ons ervaar werklik vrede in die omstandighede waarin ons is? Ek wil vandag vir jou sê, roep dat die Here 'n aardbewing in jou omstandighede inbring sodat daar vrede kan wees. Maar pastoor, dis teenstrydig. 'n Aardbewing bring nie vrede nie. Ons almal hardloop vir die deurkusyne en die tafels. En die ou tannies het nog gehardloop en lappe op die spieëls gehang. Allerhande bygelowe en allerhande dinge wat ons gehad het. Prys die Here, hy maak ons vry van alles. Ek en jy hoef nie te spartel nie. Ons hoef net te stap in oorwinning, want hy het klaar oorwin. Jesus het klaar oorwin. Amen.
His face shone like lightning, and his clothing was as white as snow. Vers 4. The gods shook with fear when they saw him, and they fell into a dead faint. Die vyand dink nog hy hou wag vir jou, sodat jy nie die oorwinning kan beleef nie. God bring net sy teenwoordigheid in 'n plek in, en die vyand val face down op die grond asof hy dood is. Hoekom? Want ons mens kan nie werklik regtig staan in God se teenwoordigheid nie. As God se teenwoordigheid inkom, dan is daar 'n aksie van ek wil buig. En dis hoekom ons baie keer as ons vir mense bid, dan kom die krag van God op hulle en hulle val. En hulle is uit. So dis biblical om te val in die kerk as dit gebeur. Moet dit nou nie as prins doen nie. Moet nou nie, as jy die pastoor kom so naby, dan spring jy al vir die grond. Nee, net dat jy kan heilig lyk. Nee, come on, ons is nie sulke mense nie. Nee. Ons soek die teenwoordigheid van die Here. Ons hardloop agter God aan. Anyway, die engel kom en hy haal al die klip voor die graf weg en hy gee 'n uitnodiging aan hierdie vroue. En hy sê, then the angel spoke, vers 5, to the woman, don't be afraid. Die vyand gaan altyd klippe en omstandighede en dinge voor jou inbring om vrees vir jou te bring. Maar die engel van die Here kom na hierdie vroue toe en hy sê vir hulle, don't be afraid. He said, I know you are looking for Jesus who was crucified. 'n Ander vertaling sê, you are looking for Jesus the crucified. As ek, julle weet nou hoe ek lyk. Okay? Julle weet hoe ek lyk. So as julle my in die dorp sien, gaan julle dadelik weet, hey, hier kom Rudy. Hey? Julle gaan sien, hey, daar kom Rudy. Julle ken my loop. Julle weet hoe ek loop in die nee. Maar nou kom ek sê vir julle, ek gaan nou en julle het my nou lanklaas gesien, 3 dae terug. En ek het ewe skielik lang hare, my baard is geskeer, ek het 'n ander klere styl aan, en ek kom staan by jou, en ek sê, hey, hoe gaan dit? Gaan jy my erken op die eerste oomblik? Ek gaan eers 'n bietjie met jou moet gesels, en jy gaan sê, ek het jou al ergens gesien, maar ek kan jou nie pinpoint nie. Hoekom? Want ek lyk anderste. En hier kom die engel en hy sê vir die vroue, you are looking for Jesus the crucified. Hulle het 'n prentjie van hoe Jesus lyk. Hoe Jesus lyk, maar hy's nie meer daar nie. En hy lyk nie meer so nie. Dis soos Leanne nou gesê het, hy het nie meer die doringkroon aan nie. Hy het 'n koningskroon nou aan. Hy lyk anders. Sy liggaam is heel, behalwe vir die gate in sy hande en sy voete. Is Jesus klaar? Hy's genees. Hy is perdfris en gesond. Maar op die kruis kon hy skaars asemhaal. En hy met sy asem uitgeblaas en hulle identifiseer Jesus as die gekruisigde, as die een wat dood is. Ek wil vandag vir jou sê, Jesus lyk nie meer soos wat hy gelyk het aan die kruis nie. Hy het opgestaan. Hy het 'n verheerlikte liggaam. En baie keer soek ek en jy Jesus Christus op 'n spesifieke manier. Maar God wil homself bekend maak aan my en jou, aan wie hy is op daai oomblik. Soms het ons 'n koning nodig in daai oomblik wat met autoriteit met kom afforceer, of nie afforceer nie, maar kom tentoonstel. Partykeer het ons 'n sagmoedige, vredevolle herder nodig. Jesus kom in jou omstandighede in vir wat ek en jy nodig het. En hy is goed genoeg en hy is 'n volle pakkie vir my en vir jou. Wat jy ook al nodig het, God weet hoe om dit vir jou te wees. En hy sal vir jou help in daai oomblik. So ek en jy moet gefokus wees, waar is Jesus? En God werk nie elke keer dieselfde nie. God het een keer deur 'n kruis en 'n graf gewerk om oorwinning te bring. Nou hoef hy dit nie meer te doen nie. So God gaan nooit weer met 'n kruis en 'n graf funksioneer om vir my en vir jou oorwinning te bring nie.
Maar wat sê Matteus op 'n stadium? Hy sê, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies, doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en leer hulle alles wat ek julle geleer het. In daai gedeelte sê hy, alle mag en gesag is aan my gegee. En nou sê God, ek gee vir julle alle autoriteit. Ek en jy het autoriteit omdat Christus die autoriteit is. Hy het vir my en vir jou die autoriteit gegee. OK? Ons beweeg namens Christus. En daarom hoef ek en jy nie meer elke keer die kruis aan te hang in die sin van dat ons weer vir Jesus moet kruisig nie. Ons hoef nie weer te sien dat Jesus opstaan nie, want hy kan nie dood nie. Hy is lewe. En nou kan ek en jy in daai wete dat Jesus Christus klaar die oorwinning behaal het, kan ek en jy die Christus ervaar as die oorwinnaar, die een wat die autoriteit vir my en vir jou gee. So Christus gaan elke keer op 'n ander manier aan my en jou verskyn. Moenie net in een rigting hardloop nie. Ervaar God in sy volheid. Daar's nog so baie van God wat ek en jy nie ken nie. En God wil homself aan my en jou bekendstel. Vers 6. He isn't here. He is risen from the dead, just as he said would happen. Dit is my so mooi hoe die engel net weer kom en sê, hey, Jesus is nie hier nie. Hy het mos gesê hy het gaan opstaan. So wat doen hy? Hy sê vir die vroue, nie net dit wat julle nou sien en beleef nie, maar dit ook wat Jesus gesê het, kan julle vat en gebruik as autoriteit. So God is die woord. Hy sê ek is die ware, ek is die woord, ek is die brood, ek is die lig, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Jesus is alles wat ek en jy nodig het. En daarom hoef ek en jy nie vandag te wonder oor hoe gaan ons die pad vorentoe stap nie. Nee, Jesus Christus is alles wat ek en jy nodig het. En hy sê, luister na sy woorde, dit wat hy gesê het is waar. Come, see where his body was lying. Onthou die klip was toe, het was geseël, en die engel sê vir hulle, kom kyk hier binne, kom ek maak vir julle oop, en hy rol die klipie weg. En hy vroue kan inkom en kan sien, maar hier's niemand hier binne nie. Jesus het opgestaan, want Jesus het geen barrier wat hom kan keer nie. Niks in die lewe kan Jesus Christus keer om by my en jou uit te kom nie. Nie eers 'n geseelde klip van die hoëpriester nie. Want Jesus het nou opgestaan as die hoëpriester. Hy is nou ons hoëpriester. Amen. Hy sê, and now, go quickly and tell his disciples that he has risen from the dead. And he is going ahead of you to Galilee. You will see him there. Remember what I have told you. Remember what I have told you. Ek wil net vanoggend vir elkeen van julle hier kom sê vandag, onthou wat God vir jou gesê het. Baie kere wil ons net die oorwinning hê en dadelik die resultate beleef. Wie van julle is daar? Ek is besig om te bid vir deurbrake in my lewe en in die gemeente se bestaan en ek is besig om te bid vir deurbrake en ek wil hy deurbraak nou hê. Ek wil dit nou hê. Dit moet nou gebeur. Maar baie keer is dit nodig dat ons net eers in God se teenwoordigheid moet instap. Dit is belangrik dat ek en jy eers in gehoorsaamheid moet doen dit wat die Here wil hê ons moet doen. En so moes hierdie vroue omdraai en in gehoorsaamheid hardloop met 'n opdrag. Hoeveel van ons het opdrag gekry, maar ons doen dit nie? Hoeveel van ons het 'n opdrag gekry van God en ons is nie meer faithful in dit nie? Hoeveel van ons het 'n opdrag gekry van God en ons het as gevolg van die graf in 'n ou se lewe, as gevolg van die omstandighede in 'n ou se lewe, het ons nou nie meer onthou wat die Here vir ons sê nie, maar hy sê vanoggend vir my en vir jou, onthou wat ek vir jou gesê het en wees gehoorsaam daaraan. En as ons sy woord vandag vat, is hierdie woord vol beginsels en opdragte wat die Here vir my en vir jou gegee het. En as ek en jy net kan leef volgens hierdie, maak dit nie saak wat se graf voor ons kom nie, want ons koning is die een wat grafte oopmaak. Amen? Sê vir een langs jou, this is a faith builder. Want baie van ons sit hier so ons hoor, maar ons geloof het nodig om te groei. Ons geloof het nodig om te hoor, wat sê die Here. Ons moet begin beweeg
in gehoorsaam en faithful wees. Vers 8, the women ran quickly from the tomb. They were very frightened, but also filled with great joy, and they rushed to give the disciples the angel's message. As they went, Jesus met them and greeted them, and they ran to him, grasped his feet, and worshipped him. Wanneer laas het ek en jy na Christus toe gehardloop, sy voete gegryp en hom begin aanbid? Nie net omdat ons omstandighede uit die pad uit geskuif is nie, maar omdat Jesus leef, omdat hy koning is van ons lewe, omdat hy regeer, hy sit op die troon, amen. Hy sit op die troon en hy regeer. Then Jesus said to them, don't be afraid. Ek wil vandag vir jou vir die tweede keer sê, don't be afraid. Maak nie saak wat daai omstandighede is nie, maak nie saak wat die ekonomie sê nie, maak nie saak wat die kospryse is nie, maak nie saak wat daai man of daai vrou van jou gesê het nie, maak nie saak wat gebeur by die werk nie, maak nie saak wat gebeur by die skool nie, maak nie saak wat rondom ons aangaan nie, daar is een waarheid wat waar bly vir ewig en altyd. Jesus Christus sit op die troon en hy regeer. Hy word nie onkant gevang nie. Hy weet wat kom, hy weet wat is, hy weet wat was. Hy is gister, vandag en tot aan alle ewigheid is hy dieselfde. Hy is 'n God wat regeer in geregtigheid, maar hy is ook 'n God wat regeer in liefde. En daarom kan ek en jy na hom toe hardloop met alles wat binne ons is. En Jesus sê hulle, don't be afraid. Go tell my brothers to leave for Galilee and they will see me there. Ek wil nou nie ver vooruit hardloop in die hoofstukke in nie. Maar as die disippels hierdie boodskap gehoor het en hulle het nie gereageer op dit nie, het hulle nie Jesus gesien nie. Hier is die punchline vir my en vir jou vanoggend. Jesus sê vir die vroue, gaan sê vir my broers, hulle moet my in Galilea kry, hulle sal my daar sien. En God kom soveel kere na my en jou toe en hy sê vir ons, hier is die antwoord, jy sal my daar sien, jy sal my deurbraak hier kry, jy sal my beginsels doen en jy sal dit beleef. Hy sê die hele tyd vir ons, doen dit en jy sal dit, gaan soontoe en jy sal dit ervaar. Moenie worry oor hierdie ding nie, maar doen dit. Daar's heeltyd 'n opdrag vir my en vir jou, maar as ek en jy nie reageer op daardie opdrag nie, gaan ons Jesus nie sien nie. En my vraag aan elkeen van ons vandag en myself is, gaan ons begin beweeg in gehoorsaamheid op God se beginsels en sy woord en sy opdrag, gaan ons dit doen? Die vraag is eintlik, is jy gretig om Jesus te sien? Is jy gretig om Jesus te sien? Is jy gretig om Jesus te sien? Verse 11. As the women were on their way, some of the guards went into the city and told the leading priests what had happened. A meeting of the elders was called, and they decided to give the soldiers a large bribe. They told the soldiers, you must say Jesus' disciples came during the night while we were sleeping, and they stole his body. If the governor hears about it, we'll stand up for you so you won't get in trouble. So the guards accepted the bribe and said what they were told to say. Their story spread widely among the Jews, and they still tell it today. Die vyand gaan altyd God se woord probeer stil maak in ons lewens. Ek wil vandag vir jou sê, moenie luister na die berig van die vyand nie. Moenie luister na die report of the enemy. Don't listen to the enemy. Listen to the word of God. The word of God is true and right. Amen. Wie se berig gaan ons glo? Wie se berig gaan ons glo? Daar's oor die 5000 mans plus hulle vroue en kinders wat agter Jesus aanloop. Hulle ervaar God se wonderwerke. Hulle ervaar en hulle sien hoe Jesus vir Lazarus uit die dood uithaal. Maar vir een of ander rede het die vyand dit reg gekry dat mense vandag glo dat Jesus dood is. Dat Jesus nie opgestaan het nie. Ek wil vandag vir jou sê, daar is te veel bewyse dat Jesus leef vir my en vir jou om nie te glo dat Jesus opgestaan het nie. Jesus het opgestaan. Amen. Sê vir die persoon agter jou, Jesus het opgestaan.
O ja, daar sit mense agter jou. Jy het nie geweet nie. Daar's mense agter jou. Hebreërs 12 vers 1-3 sê, Therefore, since we are surrounded by such a huge crowd of witnesses to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up. And let us run with endurance the race God has set before us. We do this by keeping our eyes on Jesus, the champion who initiates and perfects our faith. Because of the joy awaiting him, he endured the cross regarding its shame. Now he is seated in the place of honor beside God's throne. Think of all the hostility he endured from sinful people. Then you won't become weary and give up. Ek wil vanoggend vir jou sê, moenie opgee nie. Hou aan om God te soek. Hou aan om God te soek. Hou aan om God te soek. Hou aan om God te dien. Hou aan om hom op te lig, hom te loof en te prys. Hou aan. Do not give up. Hoekom? Because we have so many witnesses, so many testimonies of what God is doing and has done, dat ek en jy vandag met vrymoedigheid kan opstaan en kan sê, my God sal 'n plan maak. My God sal 'n plan maak. Jesus het die vreugde aan die kant die kruis gesien. Daai prentjie moes so vivid gewees het, dit moes so helder gewees het, dit moes so deel van hom gewees het, dat ten spyte van die houe wat hy ervaar het, ten spyte van die baard wat uit sy wang uit geruk is, ten spyte van die spoeg wat op hom geval het, ten spyte van die doringkroon wat op sy kop gedruk is, ten spyte van die spies wat in sy sy ingedruk het, moes daai prentjie so geweldig groot gewees het, van die wêreld wat gered word, dat hy gesê het, ek het 'n saak met hierdie kruis, I'm going through this, because I know that I know that I know that I know I will have the victory. I will have the victory. I will have the victory. En omdat Jesus gewen het, is ek en jy vandag meer as oorwinnaars. Amen. Meer as oorwinnaars. Kolossense 3 vers 1 sê, Since we have been raised to new life with Christ, set your sights on the realities of heaven. Ek wil vir jou so stel, kry jou fokus op Christus. Where Christ sits in the place of honor at God's right hand. Think about the things of heaven, not the things of earth. Ons is so besig met die dinge van die graf. Ons is so besig met die dinge van die dood. Maar Jesus sê vir my en vir jou deur sy woord, kry julle oë op die dinge van die hemel. Kry julle dinge op die dinge van wat God doen. Not the things of the earth. For you died to this life. Ek en jy het gesterf tot hierdie lewe. Ons is nuwe skepsels. Ag, kyk gou na die ou langs jou en die vrou langs jou sê, hey, jy's 'n nuwe skepsel. Jy lyk sommer mooi vandag. Ons is nuwe mense. Amen. Ons is nuwe skepsels. Kry klaar met die dinge van die wêreld. For you died to this life. Ouens, as ek gesterf het, kan ek niks meer doen nie. As ek gesterf het vir hierdie lewe, vir hierdie sonde, dan wil ek nie meer sonde doen nie. Ek het Vrydag 'n woord gebruik en ek wil dit net 'n bietjie clarify gou vanoggend. Ek het gesê jy mag sondig. Wat ek bedoel het daardeur is, sonde is vrylik beskikbaar. Jy kan dit enige tyd doen, maar jy wil dit nie doen nie. Okay? Jy mag nie sondig nie, want ons is nie meer deel van die wêreld nie. Ons is nie meer lewendig vir hierdie wêreld nie. Ons is nou dood vir die sonde. So as jy nog sondig, doelbewus sondig, dan wil ek die vraag vir jou vra. Hou op. Of ek wil liewers vir jou aanmoedig en vir jou sê, hou op uit die doodheid die heeltyd opstaan van jou eie vleeslike dinge. Staan op in die lewe wat Christus vir jou gegee het. Staan op in daai nuwe mens wat die Here jou gemaak het. Kry klaar met die sonde. Laat staan sulke dinge laat staan.
For you died to this life, and your real life is hidden with Christ our God. And when Christ, who is your life, is revealed to the whole world, you will share in all His glory. So put to death the sinful, earthly things lurking within you. Luister mooi. Have nothing to do with sexual immorality, impurity, lust, and evil desires. Don't be greedy. For a greedy person is an idolater, worshiping the things of this world. Because of these sins, the anger of God is coming. You used to do these things when your life was still part of the world. Wie van julle is nog deel van die wêreld? Ons moet daai sonde afbreek in die naam van Jesus Christus. Kry klaar met die sonde, kry klaar met die dinge van die wêreld. Hoekom? Want Jesus het jou gekoop met sy bloed. Hy het vir jou 'n geskenk gegee van ewige lewe. Daarom kan ek en jy opstaan en ons hoef nie meer te doen hê met hierdie wêreldse dinge nie. You used to do these things when your life was still part of the world, but now is the time to get rid of anger, rage, malicious behavior, slander, and all its wicked deeds. Pastoor, kan jy nie maar volgende week hierdie ding gepreek het nie? Ek wil net nog vandag 'n bietjie iemand sleg sê. Nee! Jy moet vandag ophou. Jy moet vandag ophou. Ons moet die sonde in ons lewe los. Ons is nie meer deel van hierdie wêreld nie. Ons het 'n redder wat ons gekoop het met sy bloed. Hy het opgestaan, die dood oorwin en vandag kan ek en jy lewe en ons kan lewe in oorvloed hê. Amen. Put on the new nature and be renewed. Luister baie mooi na hierdie versie. Put on your new nature, put on your new nature, put on your new nature. Jy het 'n nuwe natuur gekry. Put on your new nature and be renewed as you learn to know your Creator and become like Him. Ek en jy, die dag toe ons lewe vir Jesus gegee het nie in een oomblik sonder sonde geleef nie. Ek en jy het nog steeds te doen gekry met die versoekings. En ek en jy het nog steeds nou en dan geval vir daai versoekings. En ons het nog steeds foute gemaak. Maar nou sê hierdie versie vir my en vir jou, ek en jy moet leer om soos God te word. Om te wees soos wat Jesus is. Wat beteken dit? Dit beteken dat elke dag gaan ek my kruis moet opneem. Elke dag gaan ek my lewe moet neerlê. Elke dag, is dit Petrus of Paulus, een van die twee manne het gesê, ek bekeer myself elke dag. Ek bekeer myself elke dag. Wat beteken bekering? Ek draai my rug op my ou verlede. Ek draai my rug op my ou natuur. Ek draai my rug op sonde. Ek draai my rug op my vorige culture. En ek kry 'n nuwe culture. Ek kry 'n nuwe lewe. Ek kry 'n nuwe perspektief. Ek kry nuwe dinge in my lewe. Die ou dinge is verby. Kyk, alles het nuut geword. So ek leer om my Skepper te leer ken. Vers 11. In this new life, it doesn't matter if you are a Jew or a Gentile, circumcised or uncircumcised, barbaric. Nee, van julle het mos al klaar vir mense gesê, daai ou so barbaars. Nee? Selfs daai ou, as hy sy lewe vir die Here gee, word nie meer geklassifiseer as 'n barbaric nie. Barbaric, uncivilized, slave or free. Luister mooi. Christ is all that matters and He lives in all of us. It's all about Jesus. When Jesus is our focus, it all becomes about Him. Dit gaan alles oor Hom. Dit gaan nie meer oor my en jou nie. Dit gaan oor Jesus. Dit gaan oor Hom. Ek en jy fokus te veel op onsself.
Ons moet gefokus wees op Christus, want hy leef in ons. Galasiërs 5 vers 1 sê, so Christ has truly set us free. So Christ has truly set us free. Now, make sure that you stay free. And don't get tied up again in slavery to the law. Ek en jy is vry. Jesus het ons vrygemaak. Ons is vry. Ons is vry van sonde, ons is vry van die bande van hierdie vyand. Maar weet jy wat beteken dit? Die Here het ons vrygemaak, maar hy het nog steeds vir ons boundaries gegee. Hy het nog steeds vir ons boundaries gegee waarin ons moet leef. Daar's boundaries, maar ek en jy is vry binne in daardie boundaries. Ons kan leef soos wat Christus wil hê ons moet leef. Hierdie vryheid beteken nie dat ons nou kan maak wat ons wil nie. Ek wil dit nou mooi vir jou stel. We are free slaves to God. Ek is 'n slaaf tot Christus, want ek is gebind aan hom. Ek kan nie van hom af loskom nie. Ek is vas aan hom, hy is my meester, hy is my koning, ek is sy dienskneg. Maar in dit is ek vry. Vry om te leef soos wat hy wil hê ons moet leef. Mag ons lewe gevul wees met hierdie waarheid dat Jesus Christus leef. Mag dit nie net op Paasnaweek wees nie. Mag dit nie net in hierdie oomblik wees nie. Mag dit elke oomblik van die dag die waarheid in ons lewe wees dat Jesus leef. Hy het opgestaan en die dood en sonde oorwin. Hy het na die doderyk toe gegaan. Hy het na die vyand toe gestap en hy het vir hom gesê, gee vir my die sleutels. En die vyand wou nog sê, nee, ek weet nie waar die sleutels is nie. Hy wou nog sê, jy kan nie die sleutels kry nie, dit behoort aan my. En Jesus het gesê, nou. En die vyand moes dit vir hom gee. Onthou julle, daar was 'n storie waar die vyand vir Jesus versoek het. Toe vat hy vir Jesus na die hoogtes toe. Toe sê hy vir hom, kyk al die koninkryke wat aan my behoort. As jy my aanbid, sal ek dit vir jou gee. Hy het die reg gehad, hy het die reg gehad. Hoekom? Want Adam en Eva het al die sleutels, al die heerskappy vir die vyand gegee. En die vyand was in beheer, hy het die sleutel gehad. Hy het die reg gehad om te beweeg soos en dan maak soos wat hy wil. Maar na die kruis en die opstanding van Jesus Christus, het Jesus die sleutels by hom gaan vat en hy het gesê, jy is nie meer in beheer nie, ek is nou in beheer. Inteendeel, hy het hom gestrip van alle autoriteit. En in konteks, so as dit 'n polisieman was, het hy al sy strepe van hom afgevat, al sy sterretjies van hom afgehaal. Hy staan nou nie eers meer in 'n polisie uniform nie. Hy staan nou in 'n sakkie. Hy is gestrip. En wat doen Jesus? Alles behoort aan hom. Alles behoort aan hom. En hy sê, alle mag, krag en gesag behoort aan my. Ek gee nou vir julle die autoriteit. Gaan julle nou en maak disippels. Maak disippels. Die probleem wat ons as kinders van die Here elke dag ervaar, en waar baie van ons nie die oorwinning beleef nie, is dat ons vergeet dat Jesus het vir ons die autoriteit gegee. Hoekom? Want ons staan onder gesag van koning Jesus. Hy is ons koning. En omdat ons onder gesag van koning Jesus staan, het ons autoriteit. As jy onder Jesus uitbeweeg en jou eie ding wil begin doen, you don't have authority anymore. Hoe weet ons dit? Daar's ouens wat gesien het hoe die disippels demone uitdryf en hulle het gesê, "Wow, dit klink nice, dit lyk so lekker. Kom ons try dit ook." En hulle gaan doen dit en die duiwel sê vir hom, "Paulus ken ons, Petrus ken ons, Jesus ken ons, maar wie's jy?" Hoekom? Want daai ou het nie onder die gesag van Jesus gestaan nie. Paulus, Petrus en Jesus, hulle het onder Jesus gestaan, hulle het in sy gesag gestaan, hulle het in opdrag van God gestaan en daarom het die vyand van hulle geweet. Ek wil vandag vir jou sê,
Die vyand weet van my en jou as ons onder Jesus se gesag staan. Maar as ek en jy loose cannons gaan begin wees en ons eie ding gaan begin doen en ons in ons eie autoriteit gaan begin stap. Want ons so baie ouens wat titels deesdae soek. Ek is pastoor Rudy. My pastoorstitel gee vir my geen autoriteit in die koninkryk van God nie. Dis net omdat God my geroep het dat ek autoriteit het. Omdat ek sy kind het, omdat ek gehoorsaam is aan hom. Ja, die wêreld het nodig om nou te hê dat ons met titels sê en so aan. Maar as jy in Christus is, het jy autoriteit. En kan jy gaan doen wat hy gesê het ons moet doen. Wat is dit? Gaan maak disippels. Gaan maak disippels. En met hierdie opdrag wil ek julle dan uitstuur in hierdie week. Gaan maak disippels. Gaan vertel mense die goeie nuus dat Jesus Christus leef. Hoekom? Want hulle het 'n ander storie gehoor dat Jesus is dood. Maar ek en jy het bewyse in ons lewe en getuienis hoe die Here ons lewe kom verander het. En daarom kan ek en jy stap en gaan sê, Jesus leef. Kyk na my, Jesus leef. As die Here my kan red, kan hy jou ook red. As hy my uit daai put uit kon haal, kon hy dit vir jou ook doen. Al wat jy nodig het om te doen is om hom te aanvaar. Amen. Kom ons staan. Wil jy Jesus sien? Dan moet jy jou fokus begin herinstel. Jy moet jou perspektief in jou lewe begin verander. Luister mooi wat sê Matteus 5 vers 8. God blesses those whose hearts are pure. Luister mooi. For they will see God. Die enigste manier hoe ek en jy pure kan word, is om die geskenk van Jesus Christus te aanvaar in ons lewe. En hom koning te maak van ons lewe. Om die wêreld eenkant toe te skuif en te sê, Here, ek lê die ou natuur lê ek neer. Ek neem hierdie nuwe natuur wat U my gegee het, neem ek op. My ou natuur het gevloek en geskel. My nuwe natuur seën ek mense. Komplimenteer ek mense. Vertel ek mense van God se goedheid. My ou natuur het ek mense geslaan en gevoeder. My nuwe natuur help ek hulle en maak ek hulle gesond. In my ou natuur het ek die sonde gedoen van hierdie wêreld. Maar my nuwe natuur leer ek om meer en meer soos Jesus te word. En dit gaan so 'n wonderlike dag wees. Die dag wat ek en jy voor ons koning gaan staan. Wat ons nog nooit gesien het nie. Maar die koning sien. Vir die eerste keer met ons fisiese oë. Dink net hoe gaan daai dag wees. Vandag kan ons Jesus beleef as gevolg van die Heilige Gees wat uitgestort is. En oor 'n paar dae, oor 'n paar weke vier ons Pinkster. 'n Goeie dag, 'n awesome dag. Waar ons die Heilige Gees ontvang het, waar ons nou kan sê, Christus woon in ons. Want sy Gees is met ons. Ek wil jou encourage. Word meer en meer soos Jesus. Amen. Ontvang die seën van die Here. May the Lord bless you and protect you. May the Lord smile on you and be gracious to you. May the Lord show you His favor and give you His peace. Here, dis ons gebed dat ons Christus sal uitleef waar ons ook al beweeg. Dankie Here dat U voor ons uitgaan. Dankie dat ons U naam
kan ervaar waar ons ook al beweeg. Here, want U naam maak vir ons die paaie gelyk. U naam, Here, bring ons by 'n plek waar ons kan sê, ons staan nie in diens van 'n mens nie, ons staan in diens van God. En so wil ons vandag vir U sê, Jesus, dankie. Dankie dat U ons kom red het. Dankie dat U vir ons die voorreg gee om 'n nuwe natuur te kan hê. Om meer en meer soos Jesus te kan word. Ons loof U en ons prys U. Mag U naam verheerlik word. U koninkryk sal kom in en deur ons lewens. En Here, dat ons hierdie week sal ingaan. Dat ons die lig van Christus sal reflekteer in 'n donker wêreld, waar mense sonder hoop staan. Here, gebruik ons as U kinders, om U lig te skyn, om U hande en U voete te kan wees. Here, en dan in daai geleentheid te kan gebruik om die lewe van Jesus met mense te kan deel. En Here, dat mense ook 'n ontmoeting met U kan hê soos wat ons gehad het. En soos wat ons nog steeds het. Dankie vir U teenwoordigheid in ons lewe. Dankie dat U dit alles oopgemaak het. Here, daai voorhangsel is geskeur. Ons het toegang tot die Vader as gevolg van Jesus. As gevolg van dit wat U gedoen het aan die kruis. Ons wil vandag vir U sê dankie, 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 dankie. Here, ons kan nie genoeg dankie sê nie. Maar Here, dat ons lewe vandag en van vandag af in dankbaarheid sal leef en deur ons leefstyl vir U kan wys hoe dankbaar ons is. Mag U naam verheerlik word. Seën elkeen van ons, seën hierdie gemeente. En Here, dat hierdie gemeente sal opstaan om 'n ligtoring te wees, 'n ligbaken te wees vir hierdie vallei. Dis my gebed in Jesus naam.